Hallo girlies. Okay, so vandag gaan ek vir julle my haul wys. O wag, shit, wag. Hallo. So ek gaan vir julle vandag my Christmas haul wys. Ek weet hy's 'n bietjie laat, maar ek wil dit doen. So ons het daar meeste van die goedjies gebruik. So party is nie meer in die bokse nie. Party is nie hier nie. Maar ons gaan wys wat ek het en wat ek nog in die bokse kon maintain. So eerste, kom ons begin met hierdie. So terwyl ek besig was met my setup, toe het hierdie geval. Maar ek gaan vir julle my en Armand se goedjies wys. So ek het vir Armand se parfume gekoop. Hy het nou 'n bietjie geval en geskeur, maar so right, ons gaan dit nou af uit die boks uithaal. Maar ek het vir hom sulke vier perfumes gekoop. Ek voel dit was nogals cute. Die volgende ding, hy wou baie lekker ruik goed hê, so ek het vir hom 'n karspuit ding ook gekoop, maar hy het dit ook klaar gebruik. Dan het ek vir hom hierdie gekoop. Dis my favourite reuk aan hom. Hou net gou vir my aan. Sorry, Armand speel games, so hy's in die background. Dan het ek vir hom hierdie perfume gekoop wat ook super manlik ruik. Okay, kom ons kyk wat sien. Okay, ek het alles hier uitgestal, so dis kom met 'n bietjie chaos lyk. Dan het ek hierdie vir my by Pep Home gekoop, die Jasmine. Dit ruik baie lekker. Ek het nog nooit 'n scented candle by Pep Home gekoop nie, maar ek glo dit gaan lekker ruik. Ek wil vir julle wys, net die boksie oopmaak. Kyk hoe cute lyk die packaging. Ek voel dit lyk super cute. Dit ruik lekker. Kom ons gaan aan. Ons het baie kersse, so super baie. Want ek is obsessed met dit. Dan het ek hierdie ene by Mr Price gekoop. Hy ruik soos as jy aan 'n ryk super soos besigheidsman ry, soos dink, soos jy weet mos by mans in die boeke, ag, in die movies wat soos prokureurs en goed is, soos daai businessmanne. As hulle 'n kers was, sou dit so geruik het. Dan het ek 'n vanilla kers gekry wat ek super lekker lyk. Ek like kersse in glasbakkie goedjies. En ek weet nie van julle nie, maar ek het my nails nou net gaan doen voor ek hierdie video gemaak het. En as jy jou nails kry vir die eerste keer in 'n lang tyd, dan vir julle ook dat julle die hele tyd dit wil doen. Dit. Want ek wil en alles, julle gaan sien dit gaan irriterend raak. Dan het ek, o, ek het nog kersse, hou net aan. Dan het ek nog scented candles. Dit is cookies and cream, ook by wat se naam, Mr Price, en ek voel hulle het so baie verbeter in hulle packaging en al hulle goed. Want kyk hoe cute lyk dit. Dit is die cuteste ding. En tot die boksie, soos jy kan letterlik vir mense dit net so gee. Dan het ek hierso nog 'n kers gekry en dan vanuit hierdie kers het ek al klaar gebruik of gestoor. Hy ruik ook lekker. Ek weet nie waar ek hom gekry, maar ek het 3 van hierdie gekry, as ek dit nie reg het nie, verkeerd het nie. En dan het ek ook klaar sulke wierookgoedjies wat ook klaar aan is in my kamer wat ek nie nou kan wys nie. Dan ook by Pep Home het ek vir 'n maand hierdie gekoop. Dit is die oulikste shooter glasies, dit is groot glasies wat ek net gevoel het, want ek het vir hom soos klomp gift, soos klein goedjies ook gegee. Soos hierdie was een van hulle. Dis kom jy sal sien hy so baie klein goedjies gekry, want ek hou van soos lekker packets as dit so maak. Dan throwback het ek vir Armand hierdie gekoop. So dit is soos, wag. Jelly beans. Ek kon nie op die naam kom nie. Dis jelly beans, maar jy spin nou hierdie dingetjie vir die wat nie weet nie. En dan as hy so sê hy is bruin, jy moet nou 'n bruin jelly bean eet, dan of dit gaan wees cola wat baie lekker is of mushroom wat nie baie lekker is nie. Soos in glad nie lekker is nie. Dit proe nie eers soos cola, soos mushroom nie. Dit proe soos dood. Dis hoe ek hierdie jelly beans sou adverteer het. So ek het dit nou gemaak, maar ag, gekoop, maar ons gebruik dit nie eers meer nie, want dit is net super sleg. Soos in super. Armand. Okay, moving on. Dan, o, wag, kom ons wys eers hierdie. Dan vir man se groot persent, want ek koop altyd kleintjies en dan die groot persent. Het ek vir hom 'n GoPro gekoop, die GoPro Hero 4K. Ek ken nie goed nie, die ou het vir my gesê hierdie is alright en hy kan met hierdie ene gebruik vir bikes, want hy wil 'n GoPro hê vir sy bike helmet ding. Toe sê hy ek moet hierdie ene vat. So toe vat ek hom, ek het hom by Cape Union ook gekoop en toe het ek 'n accessory gekoop, want ek het gevoel dit lyk baie oulik. En hy het nie geweet wat se om vir sy bike te koop nie. So hy het hierdie twee goed ook gekry. So, dit was so sy groot persent. Dan het ons matching power banks gekry, die 2000 amp of something. Ek weet nie eintlik enigiets van electronics af nie, maar blykbaar is dit goed. So ek het 'n witte, Armand het 'n swarte, laat ons nie kan fight nie en dat hy nie my power banks die hele tyd kan steel en myne pap maak en dan weet ek nooit wat met my power bank gebeur nie. So hy mag nie myne gebruik nie. Ons het nou twee van hulle gekry. Dan het ek Frangelico gekry. Kyk hoe groot is hy. Hy's groter as my kop en ek het nogal so 'n groot kop. Kyk hoe groot is hy. Ek het dit gekry. As jy dit nog nie gedrink het nie, jy moet. Dit is die lekkerste shot hazelnut liqueur, was 'n liqueur ever. Soos ooit. Ek het so 'n klein botteltjie gehad, want hulle is nogal so 'n bietjie pricey. En toe het my wonderlike sussie vir my so groot gekoop. Is dit nie cute nie? Dan het ek 'n straightener gekry, want ek het begin soos aan wat se naam, my haartjies en goedjies doen. So ek het nou 'n straightener ook en my sussie het hierdie ene en sy's baie happy en almal laat altyd hulle hare by haar laat doen oor die straightener. My niggie het ook een gekry, want ons is albei obsessed geweest met my sussie se. So dis hy. Hy raak soos extremely warm. Hy kan 235 grade word en hy kan 10 verskillende hittes hê. En hy is 2 keer more coverage en hy's 2 jaar warranty, maar dit is 'n baie lekker een. Hy's so dik. Maar hy's okay, so dik. Maar hy's baie baie lekker om te hê. Dan het ek bikinis gekry. So hier is my eerste een, net 'n plain swart een, want almal kort 'n plain swart driehoek bikini. En dan het ek 'n bietjie funky gegaan en ek het so ene. Kyk hoe cute is hy. Dit is so cute. Kyk. En dan het ek so een gekry. Is dit nie cute nie? Kyk. Dit lyk baie nogals cute. Dan, kom ons kyk hier so. Het ek so ding gekry om te plan, want omdat Armand so baie werk, so 'n hardwerkende man is, kan ek nou vir hom sê, moenie hier werk nie, want ons het 'n braai aan. Of moenie hier werk nie, want dis my verjaarsdag. So, hy het nou nie meer verskoning om nie te werk nie. Armand! Hy speel games. So dan praat hy partykeer nie altyd mooi nie. Okay. Dan het ek vir Armand sulke baadjie gekoop. Kyk hoe cute is dit. Net so baie sagte een, maar hy's baie sag. Ek het by H&M gekoop vir hom. En dan die agterkant. Ek love hierdie. Ek weet nie eintlik wat hier agterop staan nie. Maar ek het gedink is baie cute. En 'n mens kan altyd sulke neutrale klere baadjies sien. Dan het ek vir Armand sulke LED strips gekoop wat hy om sy gaming station het. Wat hy, want sy PC dingetjie ding maak liggies, sy keyboard maak liggies, sy muis maak liggies en hy het hy sy hele muur geomraam met liggies. Dan het ek die beste boyfriend ever gekry, want ek het Pandora gekry. Kyk gou hierdie oulike ding wat my lief lyf vir my gegee het. So is so armbandjie. 'n Regte Pandora armband. En dan 'n Mickey Mouse. En al vir Armand. Kyk, wag, hy wil nie fokus nie. Is dit nie oulik nie? En hier agterop staan "Believe in magic". So hopelik is daar eendag magic, if you know what I mean. Dan het ek vir Armand hierdie gekoop, ook by Pep, wat sê "The best beer is an open beer". Dan het ons Tim Tams gekry. Ons het twee pakkies gekry, ek dink, maar ons het al klaar die een geëet. So hier is ons ander pakkie wat ons Vanaand gaan eet, want ek het vanaand hierdie video klaar gemaak. Dan het ek 'n skaal gekry wat ek wou al lank een hê wat werk, want myne het gebreek. So nou kan ek weer sien of ek meer mag eet of minder moet eet. Dan het sy sussie vir ons so Kersfeesboompie dingetjie ding gegee. So hier was klomp biltong in, sien ons het dit al klaar oopgemaak. So hier was klomp biltongs en goed in. En dan sulke marshmallows. Dit is daai air dried, ek dink. En dan hierdie goedjies, ek weet nie wat meer is nie, sonblomsaadjie chocolate goedjies. En sulkes. Die res het ons klaar geëet. Daar was klomp biltonge en droëwors en klomp lekker goedjies. En dit is ons haul wat ons nog nie geunbox het nie, want ek wou die video maak. So ek hoop julle het dit geniet.